Perezos. Perezos. Dios. Perezos libre. Dígame la verdad, ¿qué significa perezos? Perezos. Wie was leer Sondag in kerk? Waar word ons gepreek leer Sondag? Wie was vorige Sondag in kerk? Perisos lewe. Een lewe in oorvloed. A life in abundance. Een oorvloedige lewe. A sense of beyond. Dis iets wat jy nie kan beskryf, iets wat jy nie kan verklaar nie. Dis een lewe wat die Heer van ons voorberei het, wat ons vandag nie regtig ken, of ons begryp dit nog nie. Die Heere sê vir ons, ek het vir jou voorberei, dit wat jy nog nie eens gedink het, of gebid het, of oor gevraag nie. Dit is die lewe wat die Heere vir ons voorberei, en ongelukkig weet meeste van ons nie, hoe daar die type lewe is nie, wat ons is nie, op die vlak in ons verhouding met die Heere, waar hy ons graag wil hê. Dit is gekyk, na verskeie dinge, wat die Heere vir ons vra, vir hierdie doelgerigte lewe. Of dan een perisos, een lewe in oorvloed en abundance. En verlede week het ons gesien, hy praat van een lewe wat toegewyd is. Een lewe van commitment. Ek wy myself aan die Here. Die lewe wat ek nou lewe, lewe ek vir Christus en vir hom alleen. Het ons gesê verlede week. Paulus' woorde, nee. Kom ons lees die woord vanmorgen, 2 Korintiërs hoofstuk 6. Daar van vers 11 af, ons praat oor een heilige lewe. Toegewyde lewe bring een heilige lewe. Ja, kan nie heilige lewe wees, as daar nie een toegewyde lewe is, een totale oorgawe is. Nee, eerste een is een totale oorgawe, tweede een is een toegewyde lewe. Vandag praat ons oor een heilige lewe. Ons mond het hier oor julle opgegaan, Korintiërs. Ons hart het verrein geword. Nie omdat, of nie in ons het julle dit te nou nie, maar in julle binneste het julle dit te nou. Maar by wyse van vergoeding, ek praat soos met kinders, moet julle ook verrein word. Moenie in dieselfde juk trek saam met die ongelowiges nie. Want watter deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid? En wat gemeenskap het die lig met die duister? En wat ooreenstemming het Christus met Belial? En wat aandeel het die gelowige met die ongelowige? Of wat ooreenkomst het die tempel van God met die afgode? Want julle is die tempel van die lewende God. Net soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Daarom gaan onder hulle uit, sonder julle af, spreek die Heere, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem. En ek sal vir julle vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Heere van die Almagtige, of die Almagtige. Net op dat, Vader, dankie vir die woord vanmorgen. Dit is so kostbaar, so duidelijk gestel. Die voorwaardes, die bepalings, wat jy vir ons hier geef. Hier is so belangrijk om dat te denk. Ons soek graag hierdie oorvloed lewe, ons soek graag hierdie belofte, dat het in vervulling met ons lewe sal wees. Maar iets van sekere dinge gegeef, wat in plek moet wees, zodat die vervulling kan kom. En ons sien vanmorgen, een heiligmakende lewe, is deel dan. Breek ons hierdie woord ook vanmorgen, spreek met ons diep in die hart. Ja, Heere, rus ons toe, zodat ons hier vandaan opstaan, of daar die brandende behoefte en begeerte heet, om die heiligmakende lewe te gaan nastreef. En dus weet die Heilige Geest sal ons lei daar, want sonder die, sal het maar moeilik wees. Dankie Heer, ons eer die vanmorgen, in Jesus naam. Amen. Johannes 10 vers 10 sê, die dief kom net slag, nou steel, slag en uitroei, ek is gekom dat hulle die lewe kan hê in dit in oorvloed.
hierdie lewe in oorvloed, die lewe ver bo jou verwagting op elke gebied van jou menswese. 'N Tipe lewe wat Jesus Christus aan elkeen wat hom volg, elkeen wat aan hom glo, elkeen wat hom bely, daardie tipe lewe wat Jesus vir ons bied. Ons het gesien dat verlede week dat soveel Christene steek nog by die kruis vas. Ons is nog net daar by die kruis gegaan, daar waar ek my hart vir die Here gegee het, daar waar ek tot bekering gekom het, daar waar ek die vulling met die Heilige Gees ervaar het. Hier was dit vir my lekker, hier het ek 'n ontmoeting met Jesus gehad, maar ek is nog net hier. Ek het nog nie hier vandaan verder beweeg nie, ek het nog nie hier vandaan verder opgekyk en gesien, maar die kruis is al leeg nie. Ek het nog nie die navraag gedoen, maar wat het nou geword, waar is die lichaam nie? En ek is nog net hier waar ek is nog vastgevang, hier in hierdie groep waar ek my hart vir die Here gegee, en dis waar ek is, nie net omdat ek nie bereid is, om my hele lewe totaal net aan God te wy. Dis die enigste rede. Ek is net nie bereid om my lewe totaal aan die Here toe te wy. Romeine 6 vers 10 en 11 sê, want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens vir altyd gesterf. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet jy ook reken dat jy wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus ons Here. Vriende, dis die vorm van lewe waaraan ons moet voldoen. Dan lewe jy net vir die dinge daarbo. Dan soek jy net die dinge wat daarbo is, wat Jesus Christus is. Jy bedink die dinge wat daarbo is, nie die dinge wat op hierdie aarde aan die gang is nie. Want wat jy sien, Kolossense 3 vers 3 sê, want julle het gesterf en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Julle lewe is verborge in God. Met ander woorde, wanneer jy Jesus Christus bely en hom as die Here en die Meester van jou lewe aanvaar, daai van daai oomblik lewe ek nie meer nie. Van daai oomblik af lewe jy nie meer nie, maar jy behoort totaal en al aan die Here. En dis moeilik. Dis moeilik. Want ek wil nog self my ding doen. Ek wil nog self die besluit neem. Ek wil nog hierdie gebied. Kom ons gaan wat dwars hier hele lewe en dan sy mond nie tot sal sien. Hier lewe wat draag. Sal weer sien. Ek wil nog self my dinge doen. Ek wil nog self by die reëling stel. Ek wil nog self die sê hê oor my lewe. Ongeag wat die Here se wil is. Ongeag wat God vir my wil sê. Ek wil nog steeds die ding doen. Dis hoekom daar so 'n hordes kerke is. Dis hoekom daar so in ons klein dorpie, ons kan nie almal kan nie ons vingers en tone is te min om almal te kon tel. Wat kinders van die Here besluit hulle eie besluit. Ek dink nie die Here sou verdeel soos wat hy tans in ons kerke verdeel is. Ons onverdeeld maak. Ek dink nie so. So wanneer ek Jesus Christus as Heer en Meester van my lewe aanvaar, hom as Heer en Meester van my lewe bely, dan behoort ek totaal aan hom, en dan doen ek soos wat hy wil hê ek moet doen. Want dis een gees wat heers in my, dis een gees wat heers in elke een van ons. Kyk wat sê die woord, 1 Korintiërs 6 19 tot 20 sê, of weet jy nie dat jy liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is wat in jou woon nie? Want jy het wat jy van God het, en dat jy nie meer aan jouself behoort nie, want jy is dier gekoop, verheerlik God dan in jou liggaam en in jou gees wat aan God behoort. En dis 'n lewe wat aan die Here alleen behoort. En van daardie oomblik af gaan jy daai sense of beyond tipe lewe begin ervaar. Ja, as jy altyd maanskyn en doen sit. Die versoekings en beproewings en die dinge gaan nou weer. Maar wanneer jy tot die besef kom dat ek my lewe gaan inrig wat 'n lewe van diensbaarheid voor die Here gaan wees, wat 'n oorvloedige lewe vereis, 'n totale diensbaarheid aan Jesus Christus,
En dan het Jesus die voorbeeld kom stel, terwyl hy in sy bediening hier op aarde was nie, het hy totale oorgawe gelewe aan die Vader. Hy was van die begin af, was hy diensbaar. Van die begin af was hy daar en bereid om te doen. Van die begin af tot aan die einde toe, het Jesus gedien, tot aan die kruis van Golgotha. Maar weet jy, dit het nie daar gestop nie. Jesus het deur die dood en die graf gegaan, hy het oorwin, het opgestaan, het opgevaar na die hemel, sit tans aan die regterhand van die Vader, en vandag nog is Jesus besig om vir my verheer te doen. Vandag nog is hy daar, hy is die middelaar, Filippense 2 vers 7 en 8 sê so van hom, maar hy het ons homself ontleed, deur die gestalte van die mens aan te neem, aan die mense gelyk te word, en gedaante gevind as een mens, het hy homself verneder, deur gehoorsaam te word, tot die dood. Ja, tot die dood aan die kruis. Vriende, Jesus wat ons voorbeeld, en ons redder en ons koning is, hy maak klaar met homself. Hy maak klaar met homself. Hy is nie meer op die punt waar hy sê, maar ek, nee, dit wat ek die Vader hoor sê, dit sê ek. Dit wat ek die Vader sien doen, dit doen ek. Hy maak klaar met homself en neem die gestalte van een mens aan, en elkeen wat hom bely as Heer en Meester, moet nog meer van jouself ontledig word. Ons moet nog meer van onszelf ontledig word. Ons moet nog meer en meer die gestalte van ons Skepper begin aanneem. Wow! Vir Jesus wat sy te vernedering, vir my, vir jou sy te opoffer. Jesus sê, ons moet wees soos wat hy is. Nie op opoffer, nie, sê, en opheffing. Paulus skryf hierdie groot opdracht in Romeine 12 vers 1 tot 2 vir ons vandag. Hy sê, ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle julle lichaam as 'n lewende, heilige, aan God welgevallige offer sal stel. Dit is julle redelike godsdienst. En word nie in hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en die welgevallige en volmaakte wil van God is. Paulus kom waarsku, hy kom versoek elke kind van die Here, kom doen die nodige stappe, sodat jy hierdie nuwe rol in Jesus Christus kan lewe. Dit is 'n kragtige versoek. Kom nou. Maak die nodige reëlings in jou lewe, tref reëling, sodat jou lewe kan getuig. Paulus kom met een van die kragtigste versoeke vir die Christen mens. Kom stel net jou lewe. Kom stel jou liggaam as 'n lewende, heilige, aan God welgevallige offer. Dis wat ek wil. Kom stel met jou liggaam as 'n heilige, welgevallige offer. Paulus kom versoek en ek versoek elkeen van ons hier vandag wat luister na hierdie woord. Alles wat jy is, alles wat jy het, alles wat jy wil gaan wees, en wat jy doen en wat jy wil doen, gee dit aan die Here. Heer, ek offer myself, ek gee myself. En dan sê die psalms vir ons, maak jou wee die Here bekend, en hy gaan vir die Here loop. Jy gaan een suksesvolle pad stap wat vir jou verstommend gaan dan, want jy het alles in die Here gegee, alles is sy hande oorgelaat, en die Here maak, ek het hy agtergekom, hy maak altyd een sukses van alles. Geef vir hom jou lewe, en hy gaan een sukses van jou lewe maak. Maar Paulus, waarsku ons verder, dit stop nie daar, hy sê, jy nie wil hoor nie. As jy nie wil hoor nie, gaat die toren van God oor jou losbaar, Romeine 1 vers 18. Hy sê, want die toren van God word van die hemel af openbaar oor al die goddeloosheid en die ongeregtigheid van die mense wat in die ongeregtigheid die waarheid onderdruk. Hy waarsku ons. Is dit nie waar oor die evangelie van Jesus Christus gaan? Reg deur die woord word verlossing gebied teen hierdie vreeslike toren wat gaan kom as gevolg van die sondeval. Hierdie straf wat op die mens gerig sal wees. Hierdie verlossing vraag vanaf vir jou as kind van die Here, ons moet hom volg met ons hart. Onsself onvoorwaardelik
aan God bied as 'n heilige lewende daggevallige offer. Om vrywilliglik as prins jouself aan die perfekte wil van die Here oor te gee. Ja, ek weet jy, dat jy nie altyd die perfekte wil van God wil doen nie, of jy is nie altyd daar nie, jy doen jou deel om aan die geloof en jouself tot diens van God te stel. Maar Jesus sê in Johannes 7:17, as iemand gewillig is, as iemand net gewillig is om sy wil te doen, sal hy aangaande die leer weet of dit uit God is en of ek uit myself spreek. Jy moet net bereid wees. Sê, Here, ek is hier, ek weet nie nie, maar ek is hier. Kyk wat gaan hy doen. Romeine 6:13 sê, en moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuig van ongeregtigheid, maar stel julle self of jouself tot beskikking van die, van God as mense wat uit die dode lewend geword het. Mense wat aan God behoort, wys dat hulle hulle self in diens van God gestel. En nou kom Paulus sê, gebruik die liggaam om die liggaam was daar die houer, nee, want ook die liggaam was die houer waarin die siel en die gees geplaas is. Die liggaam karwei die gees en die siel waar die Here jou wil hê. Dan gaan jy met jou voete loop jy, in my geval met my karrie, en dan gaan die Here jou bring waar jy sekere dinge moet sê en doen. En dit is ons werk. Die liggaam karwei die gees en die siel. En daarom wanneer jy jou hele liggaam aan die Here oorgegee, sal jou gees en jou siel ook daar wees. Dit volg maar outomaties. Die hele wese, nee. God sê totale beheer. Hy sê nie ek soek 'n gedeelte nie, ek soek nie net 10% van jou lewe. Ek soek 'n volle 100% van jou lewe. Totale beheer van jou lewe. Jy gaan 10% bring as jou 10de offerande, ja. Jou 10de deel wat jy moet inbring. Maar nie jou lewe, wil ek heeltemal nie. Jou hele lewe behoort aan my. Paulus sê vir ons dan verder in 1 Tessalonisense 5:23, en mag hy die God van vrede julle volkome heilig maak. En mag julle gees en siel en liggaam geheel en al en onberispelik bewaar word by die wederkoms van die Here Jesus Christus. In ander woorde, jy moet een kant geplaas wees vir en tot diens van die Here. Paulus sê, jy moet jou liggaam aanbied. Jy moet hom kom aanbied, man. Dan moet nie vir jou gevra word, dan moet nie vir jou gelek word, dan moet nie vir jou gesmeek word. Wil jy nie toch maar die Here dien? Wil jy nie toch maar beheer kom? Nee. Jy moet sommer kom aanbied, jy moet amper in nuisans wees. Met jouself kon beskikbaar stel, sê maar ek hier, ek wil die Here dien, gebruik my. En kyk hoe kragtig gaan die Here jou gebruik. Vriende, die dood is vir die sonde, die dood vir die wêreld, sy aanklokkende kere, sy begeerde kere. Maar jy is lewend vir God. Jy is lewend vir God in Jesus Christus. Paulus gaan verder en sê, ons is dus saam met hom begrawe. Deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dood opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so 'n nuwe lewe kan lewe, of 'n nuwe lewe kan wandel, daar in Romeine 6:4. Dit lewend gemaak in Christus. Maar hierdie kan nie maar net 'n lewe wees nie. Hierdie lewe moet aan God toegewyde heilige lewe wees, want die woord van die Here sê in Eksodus 20, ons dien 'n heilige God. Ons dien 'n heilige God. En die lewe wat God behaag, is nie 'n lewe wat in die vlees gelewe word. Want die woord van die Here sê, en die wat in die vlees is, kan God nie behaag. Jy kan nie. Jy moet in die gees lewe. Paulus sê, as hy die dienste van Jesus Christus, die geroepe apostel, hy is in stryd, in die stryd was hy 'n vegter, hy die wapenrusting van God aangehaal, hy, in die wil van God was hy die gevangene van Jesus Christus, waar hy gelewe het, en die woord wat Paulus van die Romeinse gevangenis geskryf het, terwyl hy daar in Romeine was, vertel hy die dinge duidelik, toch het hy nog nooit na homself verwys as 'n Romeinse gevangene. Want weet jy wat, in hom was die gevangenis die perfekte wil van God. Dis waar die Here wil hê. Selfs tot die oordeel, wat in hierdie gedeelte het Paulus die oorvloedige lewe geleef. Hy skryf van die gevangenis in die gemeente Filippense
Hy sê, ek wil hê dat julle moet weet, broeders, dat wat my wedervaar het, eerder op die bevordering van die evangelie uitgeroep. Selfs in die dood is ek 'n oorwinnaar. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volledig gedoen, geloof gehou, verder is my weggeleid die kroon van geregtigheid, wat die Here die regverdige regter vir my in die dag sal gee. In 2 Timoteus. Broeder, dit is Christene, sy redelike godsdienst. As jy ooit gevra het of gewonder het wat is, dit is die redelike godsdienst. Dit is jou normale, elke dag, sy verhouding met die Here, wat ons gedaan het. Hier is nie 'n besonderse godsman wat hier beskryf word. Hier is 'n normale lidmaat van die kerk. Dis wat die Here wil ons vir. Hierdie moet nooit vir jou moeite wees of 'n spesiale effort wees. Hierdie vorm van diens tot die Here moet jou normale manier wees. Dit moet jy opstaan, jy ontbyt en jy gaan slaap wees. Maar jammer, ek het soveel kinders van die Here deur die verloop van tyd so aan die wêreld gevorme geword, dat die normale diens tot God nou vir jou 'n vreeslike las geword het. 'N vreeslike bemoeienis geword het. Dit het 'n inspanning geword. Dat 'n daadwerklike poging wat aangewend moet word, wat ek moet sonmôre kerk toe gaan. Ek het nog 'n klomp goedjies wat ek moet doen. Die week was te lank. Ek kan nie by die werk wegkom om my goedjies by die huis te doen nie. Dit moet wag tot sonoggend en hy hele tog. Nou moet ek alweer kerk toe gaan. Wat gaan ek nie kerk toe nie, spring die pastoor weer op my nek. En ek wil weet waar het ek nou weer weggeloop. Dit sê vir my, ergens in jou verhouding met die Here kom iets kort. Ergens in jou verhouding met die Here is daar 'n plek waar ek nog moet regmaak. Vriende, die invloed van die wêreld en die Christelike denke is so oorgeneem. Die woord van die Here, die wil van God en die diens tot God word na hierdie menslike hoogtepunt beskou en geoordeel. En die gedrag van die mens word feitelik heeltemal oorgeneem. En dis net nie waar dit moet wees nie. Ons wil dit nou regverdig deur te sê die kalf is in die put en moet uitgehaal. Dit is nou maar net so, ek het net Sondag om dit te doen. En dan staan die Here maar so 'n bietjie terug. En dan wonder jy later maar, Here, waar is jy? Here, hoekom het ek nie hierdie oorvloedige lewe waarvan ek lees in die woord? Die oomblik wanneer die wil van God en die mense wil insluit, dan raak dit onaanvaarbaar. Sien jy Bybels, dit word verwerp. As jy word die wil van die Here nagedaan en die eie wil word gedoen, jy wonder waar is hier? Waar is hier? Wat het geword van hier in my lewe? Hoekom ervaar ek nie daar nie? Dit terwyl die woord van die Here uitroep en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Dan vra die Christene nog, waar is hier die lewe van oorvloed en voorspoed? Waarvan die Bybel hier praat. Maar die woord gaan verder, hy sê, as julle kan beproef, sodat julle kan beproef wat die goeie en volmaakte en welgevallige wil van God is, wil hy sê. Anders bly hy weer heel môre. Die Heilige Gees begin werk waar jy verstaan. En dis in jou gees. Daarna bewerk hy uit na jou siel. En die oomblik wanneer jou gees en jou siel in lyn kom met die woord van die Here, dan word jou gevoel ingetrek, jou emosies word ingetrek, jou oortuigings word ingetrek. In ander woorde, jou hele liggaam word ingetrek. En jou hele liggaam begin die Here dien in gees en in waarheid. Wanneer so 'n persoon aangestap kom, dan sien jy werklik
hier kom 'n man of 'n persoon wat die Here dien. Dit straal sommer in my. Mens, dit is een ander, die Jozef daar op die berg sien hy op te min is, want hier daar tyd met die Here, en hy kom daar af, die gloei, sy aardes, allemaal het kon sien. Dit is die plant is, na 5 ure gebedstijd terugkom, of terugkeer tot homself, toe kon die mense in die auditorium staande bly, as hy net sy goeie naam, en het omgeval onder die kracht van die Heilige Geest. Mense wat verander na die perfecte en die goeie formate wil van die Here, lewe a sense of beyond life. Een lewe wat net gevul is met wonderlikheid van die Here. Een lewe wat die oorvloed van elke gebied geniet, beproef tot die wil van die Here. Kijk, dit is wat die Here wil hê jy doen. Maar jy kan net doen, dit net doen wanneer jy jouself aan die Here as een lewende en heilige welgevallige offer gegee. Slechts dan, en net dan, gaan jy ervaar wat die Here wil van jou God. Maar wanneer jy met totale oorgawe en diensbaarheid tot God jou lewe gaan inrig, sal jy begin ervaar hoe die lewe van oorvloed deel word van jou lewe. Romeine 1 vers 1 sê, Paulus, die diensdeur van Jesus Christus, die geroepe apostel, en dan sê hy laaste stukkie, afgesonder tot die evangelie van God. Afgesonder tot die evangelie van God. Waar? Wanneer jy nie meer in die wereld behoort, wanneer jy nie meer slag voor die dinge van die wereld, wat die wereld jou aanbied, maar jy net Jesus Christus voor oor, en jy hou jou focus net op hom gevestig, en dit wat hy vir jou wil gee, jou oor is oop, jou oor is gereed, om die wil van die Here te doen. Afgesonder te wees, kan voordelig wees, maar kan ook dit dan nadelig wees, nee, kom ons kyk ons goed vinnig. Om afgesonder te wees, door die evangelie van Jesus Christus, dit is positief. Dit is om te doen, om te kan doen, met die wegbreek van alles, wat teen die wil van God indryf. 2 Korintiërs 6 sê, dan, daarom gaan onder hulle uit, sonder julle af, spreek julle, raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem, en julle sal my vader wees, en julle sal my seuns, ek sal julle vader wees, en julle sal my seuns en dogters wees, spreek die Here, die Almagtige. Dan is daar die negatief, omdat die mens nie afsonderlik wil wees van die dinge van die wereld. Ek meen, die dinge is so aanloklik, daar is mos nie fout mee. Ek sê, baie keer die daar goed gehad en die koninkryk van Duitsland is, nou wil hier het saambring, en jy kom achter, maar ek kan nie. Ek praat van waarmee jy bezig was, wanneer jy in die werk is, wanneer jy daar in die stilte van jou huis is, wanneer jy dat sy werk afgehandel is, daar waar jy maar net die tyd het om te doen wat jy graag wil, en dit, wat jy daarna doen, na die aanloklikheid van die wereldse aanbiedinge, of is dit wat jy doen tot eer van die Here? Verandering. Wanneer Jesus Paulus in afsondering voor God lewe, is jy een kant geplaas vir diens, dan is jy klaar met die goed van die duisternis. Jy is daar met hulle, en hy kan nie saam met jou kom. Jy lewe net vir jou. Amen. Sonder afsondering, kan jy wel een verhouding met die Here hê, maar jou fellowship gaan maar oppervlakkig wees. Sonder afsondering, kom ons trek het deur na ons verhoudings met mekaar, man en vrou. As jy nie jou gaan afsonder vir jou vrou, afsonder vir jou man nie, gaan dan maar net die oppervlakkige verhouding wees. Dan gaan die dieper verhouding wees, selfs met Jesus Christus. Voor Jesus afgesonder te wees, is hy vraag jou hele lewe, jou hele wees. Sonder Jesus, of afsondering by Jesus, wat ek al gesê, leef jy lewe van sonde. Jesaja 51 vers 1 en 2 sê, kyk, die hand van die Here is nie te kort om jou te help nie. Sy oor is nie te zwaar om te hoor nie. Maar jylle ongeregtighede het een skeidsmuur geword tussen jylle en jylle God. En jylle sonde is sy aangesig vir jylle verberg, so dat hy nie hoor nie. Vriende,
sonder afsonde. Ek gee jou invloed, maar jy het nie gesak. Jy is maar net daar, sonder afsondering lewe jy wel vorentoe, maar sonder om iets te bereik. Sonder afsondering lewe jy tot God, jy kan probeer, maar sonder sukses. Jy gaan veg, maar jy gaan verloor. Sonder afgesonderde lewe van hierdie sondige wêreld, tot eer van die Here gaan jou Christelike lewe wees soos een wat bou met hout, hooi en stoppels hê. Jy gaan niks bereik nie. Maar mense wat lewe in die oorvloed van die Here vra van elke kind van die Here om afgesonder te wees. Dit beteken nie dat jy afgesonder met van mekaar moet wees, gesit nou daar in jou klein hoekie en ek kom sit in my klein hoekie nie. Nee, dit beteken om mekaar te bou, mekaar te onderrig, mekaar te ondersteun, om die liggaam van Christus te bou en die liggaam van Christus te wees. Die woord sê vir ons, laat ons mekaar aggee tot die liefde en die goeie werke om aan te spoor. En laat ons die onderlinge bijeenkomst en die versuin, so sommige die gewoonte het. Dit is toch nodig om jou betuie van ander mense af te sonder, nee. Net so'n bietjie stil te raak en te hoor wat sê die Here. Maar dit is nie permanente stap. Dit is net so'n bietjie afsonder. Stuie hier in jou binnenkamer, waar jy so'n bietjie met die Here bezig is. En jy ontvang weer, jy kom deel weer uit. Die woord van die Here sê, ek sluit af hiermee. Hy sê, moet nie in diezelfde heek trek met die ongelowiges nie. Met wat er deelgenootskap? Jy die gerechtigheid met die ongerechtigheid. Wat er gemeenskap in die licht met die duisternis. Wat er onder eenstemming het Christus met Baal of Belial. Wat er aandeel het die gelowige met die ongelowige. Of wat er ooreenkom het die tempel van God met die afgode. Want jylle is die tempel van God, soos God gespreek. Ek sal in hulle woon, en onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Ek dink dis kan enige beter nie stond ergens. Ek dink dis die beste nie stond. Hy sal vir ons God wees. Ek vraag vanmorgen die vraag, waar is jy? Waar staan jy vanmorgen ten opzichte van jou verbintenis met die duisternis? As jy in die licht, as jy die licht van hierdie wereld is, as jy vanmorgen sê, ek is die licht van die wereld, ek is die sout van die aarde, dan wil ek jou vrou maak klaar met die duisternis. Jy kan nie die licht wees en die duisternis. Maak klaar, wend jouself tot God in algehele diensbaarheid, in algehele gehoorsaamheid. Verwerp daar die dinge wat jou weghou van die Here af, begin die heerlijkheid van die Here in jou lewe ervaar. Lewe die volheid van God. En weet jy wat? Een van die mooie dinge om vir die Here te lewe is blymoedigheid. Blydskap. Blydskap. Wanneer ons mekaar daar in die straat sien, dan jou gesig vir my sê, ek is 'n kind van die Here. Deur blydskap. Nie deur swaarmoedigheid en 'n lang gesig. Die Heer het ons soveel blydskap gegee. Soveel rede tot blydskap gegee. Oordink terwyle in jou lewe en besin jou posisie van 'n oorvloedige lewe in Jesus Christus. Ek maak weer die stelling en vra jouself weer af, het ek die oorvloedige lewe van Christus nodig? Of kan ek daar sonder gaan? Vra jouself, het ek die oorvloedige lewe van Jesus nodig? Of kan ek sonder dit wees? Kies het by jou kies, nee. Die woonis rust by jouself. Ek weet, ek kan nie. Ek kan nie. Ek het hierdie oorvloedige lewe nodig, ek kan nie daar sonder gaan. Ek het nodig om sy Jesus te lewe. Ek het sy seëninge nodig, ek het sy krag nodig, ek het sy sterkte nodig, ek het sy voorsiening nodig, ek het hom nodig in my lewe. Daar is nie 'n manier wat ek sonder hom kan wees. Amen. Wat van jou. En daar is geen persoon wat het vir jou kan gee, behalwe jyself. Ons kan nou vanmorgen opstaan, ons kan hande opsteek, ons kan een commitment maak, maar ons kan met die deur uitstap, en ons kan net so wegwaai. Of ek kan werkelijk sê, Here, ek wil die oorvloedige lewe hê. Ek weet nie hoe nie, maar ek gaan myself nou kom in. Ek gaan myself van hier af toewy. Om u wil te doen.
gaan myself toewy om geleenthede te soek waar ek kan verheerlik. Geleenthede te soek waar ek saam ander kan gaan aanbid. U kan loof, u kan prys. Werk jou liggaam, jou gees, jou siel as 'n God geheiligde offer. En hoor dit wat ek doen, en ek neem tot eer van die Here. Ter gaan koek tussen het bak en koring, bak die jakkie van hy, vir die Here. En jy verkoop die jakkie van hulle, vir die Here. En die rest van die Here voor sorg hê. En dis die gesindheid. Dis die gesindheid. Dit wat ek doen, doen ek tot eer van die Here. En wanneer die geleentheid kom, om die Here te gaan dankie sê, as die eerste dag. En dis waar my saligheid is. Dis waar my oorvloedige lewe lê. Daar gaan weer kans kom vir maar ek gaan eers die Here loof en prys. Daar gaan weer kans kom om my gastekamer skoon te maak. Ek kan my vir u toestaan. Ek gaan eers die Here loof. Want nou nie al die werk is wat ek doen. Iemand het eendag gesê, jong, ek sukkel, ek kry nie werk nie. Ek sê, maar kom eens bid, en ons vraag die Here vir jou vir werk. En hulle bid daar so, die volgende week krijg die persoon die werk. Prachtige, mooi werk. En so 3 maanden later, toe kom die persoon achter, want die man kom nog een keer toe. En die gaan sien hom weer, en sê, jou broer, die Here kan vir jou voorsien, vir een prachtige werk met die goeie inkomst, maar ek sien nog nie in die kerk nie. En sê, weer, weer wat persoon, hy werk daarmee so bezig, ek kan nie by die kerk nie. Ek is so bezig op die zondag nog. Die sê broer, dan moet ek nou maar weer bid dat die Here dat hy werk die weg van jou. Want het is belangriker vir jou om die kerk te doen, as die zak voor geld. Amen. Kom ons sluit. Hemel Vader, dank jy dat ons vanmorgen kan kyk na een lewe van oorvloed. Een lewe van heiligmaking. Van die kant af beloof jy die oorvloed. Van ons kant af vraag jy maar net, gee net jouself. Gee jouself soos wat ek jou geskaap het. Ek bleef het net so in my loof. Heere, dank jy dat ons vanmorgen kan weet. Dis nie een onmoontlike lewe. Dis wel vir ons moontlik om volkome oor te gee. En wanneer ek dit besef en ek begin daar die lewe lewe, dan kom ek achter, joh, maar jy moet dit aan kan gedoen. Dis so heerlik hierdie kant. Die volheid doen. Die teenwoordigheid, die maak het vir ons die moeite weg. Daarom vanmorgen wil ek bid vir elkeen. Ek gaan nie vraag dat ons die handen gaan opsteek nie. Ek weet elkeen van ons het die oorvloedige lewe nodig. Ons het die invloed van God in ons lewe nodig. Dat sonder ons nie kan gaan en nie wil gaan. Want hier ek het die behoefte om aan die voete te gaan sit in die hemel. Wanneer my tyd hier klaar is. En ek dink elkeen van ons het daar die behoefte om my lewe te lewe wat gaan verseker dat ek aan die voete gaan sit. En dat ons mekaar so in die oog gaan kyk en sê werkelijk, ek gaan jou daar sien. Ons sing die koorkie, kyk maar uit vir my, as jy daar kom, want ek kom op. Heer, dit is mekaar met die weets, blydskap gaan ontmoet in die hemel. Dit is hierdie beginsels wat jy vir ons leer en jy hoor, sal vat, en ons gaan daarmee loop, ons gaan daarmee hart doen, ons gaan daarmee lewe. En dit is wat jy vir ons gegeet, dit is wat jy vir ons verwacht. Dank die Heer, jy sien elke vir ons help die toe in hierdie heerlijke wat net nie vir ons kan gee. Dankie vir ons, prijs nie, ons loof nie, ons bid die seën op ons week wat voort, ons jaar wat voort, word die verheerlijke naam. Amen en amen. Amen en amen. Let me stand on some stuff. Send the light.